Salam and welcome. Thank you for joining me in episode number 129 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode number 129, Hoofstuk 6, die Groot Vee, Surah 6, Surah Al-An'am. Afdeling 12 van hoofstuk 6. Die uiteindelike oorwinning van die waarheid. Voorwaar, dit is Allah wat die graankorrel en die dadelpit laat ontkiem. Hy bring die lewende uit die dode voort, en hy is die voortbringer van die dode uit die lewende. Dit is Allah. Waarom het julle dan weggedraai? Hy is die Heer van die dageraad, en hy het die nag gemaak vir rus, en die son en die maan vir die berekening van tyd. Dit is die maatstaf van die Almagtige, die Alwetende. En dit is hy wat die sterre vir julle gemaak het, sodat julle daardeur die regte weg in die duister van die land en die see mag volg. Waarlik, ons het die tekens verduidelik vir 'n volk wat weet. En dit is hy wat julle uit 'n enkele siel geskape het. En daar is vir julle 'n rusplek en 'n bewaarplek. Inderdaad het ons die tekens verduidelik vir 'n volk wat verstaan. En dit is hy wat die water uit die wolke afstuur en daardeur die plante laat ontkiem. En ons bring groen lower en gerwegraan voort. En aangaande die dadelpalm, uit die skede daarvan kom langhangende trose dadels voort. En ons skenk ook wingerde en laat die olyf en die granaatbome dra. Kyk na die vrugte daarvan wanneer dit ryp word. Hierin is sekerlik tekens vir 'n volk wat glo. En hulle beskou die jinn as deelgenote van Allah, ofskoon hy hulle geskape het, en valslik skryf hulle dogters en seuns aan hom toe sonder dat hulle behoorlik ingelig is. Heilig is hy, subhanallah, en hoog verhewe is hy bo dit wat hulle aan hom toeskryf. Please join me in episode number 130 of the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. Ameen. Please do not delay. Get your copy of the free Quran today. IDM 031 or +2731 304 6883 from the IPCI 031 or +2731 306 00 26 or 27 from the MJC 021 or +2721 6844 606. Muhammad's Hardware from 012 or +2712 374 6102. And this particular copy I obtained it from my friend Joan Yunus Musa Dada from Musa's Insurance Brokers. Please remember to subscribe, to follow, and to send your likes and your comments. And please remember to share this with others. because you get sawab for sharing knowledge, because the world is in darkness and we know that knowledge is light. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you for making a difference in the world, making a difference in South Africa, as well as the African continent, as well as the world. Stay well, look after yourself. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.